Enrico Breintjes moes aan die wereldstudenten spelen in Zuid-Korea onttrek weens een besering. Daarom het hy teruggekeer huis toe, nadat hy die naweek in Zwitserland een nieuwe Suid-Afrikaanse 100 meter record opgestel het. Dokter sê Breintjes behoort weer volgende week te kan begin oefen. Breintjes het in die afgelopen 7 weke aan 9 bijeenkomste in Europa deelgeneem, waar hy in 14 wedlopen in actie was. Hy het 7 van die wedlopen gewen, en sê sy droom was nog altijd om die 100 meter in minder as 10 sekondes te hardloop. Die goeie ding van my was om sub 10 te hardloop, want is die baie mense in die loopbaan wat ek kan doen nie, so ek voel baie geëerd dat ek dit kan gedoen het. Sy kamermaat Akani Simbine het vanochtend sy rekord in Suid-Korea geëwenaar. Breintjes se africhter sê die atleet se harde werk word nou beloon. Baie gemotiveerd, soos die Engelse sê dedicated, een groot passie om te presteer, hou glad nie daarvan om te verloor nie, wat jy maar kry by topsportmense. Breintjes berei nou voor vir die wereldkampioenskap in Augustus in Beijing. Gerard Pretorius, E-News, Pretoria.